Is die proses vanoggend vier gedeeltes kortliks wat ek jou wil wys. Ons begin by 'n suiweringsproses. Wanneer hierdie klei nou uit die modder uitkom, is dit nog nie klei nie. Dis nog vuil. En hierdie proses is vir ons simbolies, en ek bid vanoggend dat jy saam met my dieper beweeg. Dis simbolies van my en jou wedergeboorte proses. En wedergeboorte is nie 'n kerkterm nie, dis 'n skrifterm. Wanneer hierdie klei uitgehaal word tussen die modder, dan word dit in sulke groot doeke gehang en al hierdie vuil water begin daaruit suiwer. Hoe fyner die doek is, hoe meer van die vuiligheid word daar uitgehaal en nuwe water word die hele tyd bygevoeg totdat dit wat daar uitkom amper skoon genoeg is om te kan drink. Dis 'n suiweringsproses wat plaasvind met hierdie klei wat uit die modder uitkom. En in hierdie suiweringsproses werk die Here met ons. Nou, jy gaan dit dalk nie op ander plekke hoor nie, maar ek wil vir jou vanoggend die vryheid gee. Sou jy wou uitloop, is nou die tyd om uit te gaan. Want hierna, alles wat jy gehoor het, kan jy nie weer voor die Here staan en sê ek het nie geweet nie. Enige iemand? Going, gone. Die Here werk aan my en jou.